Goeiemôre Alisha en baie welkom vanoggend by ons gesels met die Kompasvrou. Ons het die Kompasvrou hier voor ons, Alisha van Komyn en Komaitjie. Ons het definitief 'n koppie koffie en ons het absoluut die koning aan ons sy en dit is so wonderlik om te weet dat ons vanoggend by mekaar kan kom as vrouens van God en net 'n bietjie gesels oor dit wat die Here vir ons doen in ons lewens. Hoi Mariette, dit is vir my lekker om vandag hier saam met jou te kan wees en gesels en net my hart met julle te deel. Ag wonderlik. Kyk, ons het regtig nogal 'n aanloop van dinge gehad om hier te kom vanoggend. So dit sê vir my dat ons absoluut 'n blessing vir iemand daar buite en daar's iets groot wat die Here wil doen. En ek wil so 'n bietjie met jou gesels. As ek nou gaan kyk en ek gaan kyk na Komyn en Komaitjie, baie mense vra altyd vir my, wie is die Kompasvrou? Wat is die Kompasvrou? En net om vir jou daai so vinnig weer te verduidelik en hoe ek 'n Kompasvrou in jou sien is, ek sien absoluut dat jy opgestaan het met Kompasvrou karakter vir die koning, dat jy absoluut in jou noord begin beweeg het wat die Here jou inberoep het en dat jy besluit het jy gaan hierdie stap neem en jy het 'n Bybelstudie begin en 'n overwhelming, ek weet nie hoe om dit te sê nie, van alle kante het vrouens uitgekom en gesê, weet jy wat, ons het dit nodig, ons wil deel wees hiervan en die Here het net vir jou 'n weg en 'n pad oopgemaak vir dit wat vir my absoluut amazing is. Maar ek dink wat baie mense nie weet is nie, almal sien vir Alisha en vir Komyn en Komaitjie, maar hulle weet nie, wie is jy? Waar het jy vandaan gekom? Wat se pyn is jy deur om absoluut purposefully vir die Here te kan werk en hierdie stap te kan vat nie? Een van die dingetjies is jy het geïmmigreer Australië toe, wat ek dink 'n baie groot aanpassing was vir jou as vrou met al die hoedens wat jy moet dra, ek dink vir die Here ook. En dan in jou verlede enige iets wat jy deurgegaan het wat jou sterker gemaak het en jou kompas karakter gevorm het tot waar dit vandag is. Vertel my bietjie daarvan. Dit is 'n groot vraag met 'n klomp antwoorde. Waar begin ek? Okay, kom ons begin by Komyn en Komaitjie, want soos jy sê, almal wonder altyd waar kom die naam vandaan, want dit is so uniek. So Komyn is 'n saad en volgens die Bybel ook is daar skrif van Komyn spesifiek, maar Komyn en Komaitjie gaan oor geloof, genesing en groei en ook in so volgorde want ons het geloof nodig om te kan genees emosioneel, fisies en dan groei ons ook as mens en in ons geloof. So dit is waaroor Komyn en Komaitjie gaan. Komyn is vir volwassenes, Komaitjie is vir kinders. So my blad is nie net vir volwassenes nie, dis vir kinders ook. Die Here is lief vir almal, nie net vir volwassenes nie. Ja, so dit is waaroor Komyn gaan, oor groei, absoluut as mens en in jou geloof en dit speel 'n groot rol rakende my immigrasieproses want dit is waar Komyn en Komaitjie ontstaan het, kan ek sê. Want dit was vir my regtig 'n baie bitter moeilike pad gewees om te stap en dit is nog steeds. Immigrasie is regtig as jy nie self daardeur is nie, dit is 'n bitter moeilike pad om te stap en dit is nie altyd maklik nie. En ja, die Here het my uit my comfort zone uitgehaal wat Suid-Afrika was, want dit is waar my comfort was, my mense, alles wat ek ken, jy weet, en hy het my letterlik in 'n ander land kom sit, maar uit my comfort zone uitgehaal sodat ek kon groei in my geloof en as mens. En wow, ek kan vir jou sê ek het gegroei. Regtig, ek het baie gegroei en ek is so dankbaar. Jy weet, deur die pyn en die seer, hoe die Here my gesnoei het deur die immigrasie en alles, is ek nog steeds so dankbaar vir wat hy vir my gedoen het in hierdie seisoen. En ja, rakende verlede trauma en goed sal ek sê daar is baie. Jy sien, waar begin ek? Dit is van buiteegtelik swanger raak, egskeiding, enkelma, verloofde aan die dood afgestaan. Ja, ek is deur baie en ek het op 'n punt het ek verval in depressie. Ek het myself oorgegee aan drank en dwelms en ek was regtig in 'n baie diep gat gewees en die Here het my net kom red uit alles uit. Dis ook maar ek altyd vir almal sê, as die Here dit vir my kon doen, kan hy dit vir enige iemand doen want ek was regtig op 'n baie donker plek in my lewe en soos wat ek nou net so 'n paar dingetjies genoem het waardeur ek is wat dit veroorsaak en ook my eie keuses. Jy weet, ons het keuses in die lewe en baie keer maak ons verkeerde keuses wat ons op die verkeerde pad lei en dan ook seer veroorsaak en goed en dan sê ons altyd maar waar is God nou as God 'n God van liefde is, hoekom gebeur die dinge? Maar dis as gevolg van ons eie keuses baie keer
en dan wil ons die Here bevraagteken. So ja, dit is so in kort wat ek daarvan kan sê. Absoluut. Dis absoluut wonderlik. Alisa, sê gou vir my, een van die goedjies wat jy genoem het en ek dink al die vrouens, dis nogal 'n ding as 'n vrou, ek dink wat baie van ons mee sukkel, wat niemand eintlik oor wil praat nie. Ek dink dis 'n goeie ding. Kyk, want jy's 'n vrou en as 'n vrou mag jy eintlik nie swak wees in die wêreld boksie nie en jy moet alles kan doen en jy moet by alles kan uitkom en ek dink jy weet toe die kompasvrou begin het ek het altyd vir my man gesê, jy weet jy wat, die Here het die hele tyd vir my Spreuke 31 vrou gegee. Toe sê ek vir my, ek is nie 'n Spreuke 31 vrou nie. Ek kan nie by al daai goed uitkom nie. Ek is net 'n mens, ek is gebreek, ek kan nie hierdie doen nie. En hy sê die eendag vir my, hy sê maar weet jy wat, elke vrou glo, jy weet, jy's nou 'n Ester in hierdie seisoen en jy's 'n Deborah of jy's 'n Rut. Hy sê maar wat ons het wat nie een van hierdie ander vrouens gehad het nie, is ons het die Heilige Gees wat ons bekwam maak, wat ons help, wat ons leiding gee. So en het my so geslaan dat ons het eintlik so groot voordeel, maar tog bly ons mense en daar's soveel goedjies wat gebeur en wat 'n impak maak op ons as vrouens en op mammas. En ek dink een van die goedjies wat jy nogal vir my genoem het, veral in opsigte van trauma is en soos ek vir jou genoem het, is ek is 'n Toltries coach ook en dit gaan absoluut oor jou temperament en jou karakter en jou spesiale DNA wat die Here vir jou gegee het en van die goedjies wat ek nou gehoor het, is my net so bevestiging hoekom jy ook moes uitstap, want soveel keer in jou lewe sê die Here ook, weet jy wat, ek skaaf jou en jy gaan deur hierdie proses, dis nie lekker nie. Ek sê noudag in 'n damesoggend, ons elkeen is soos 'n goeie gemaakte koffie. Maar wat bitter min mense weet is hierdie koffiebone ruik so lekker, maar voordat jy by jou unieke geur uitkom, word jy gebak in verskriklike hoë temperature. Jy word gemaal. Hang af wat se tipe koffie se geur jy gaan hê. Gaan dit 'n baie fyn espresso wees of gaan dit 'n grouwe filter wees? So hoe fyner die koffie, hoe meer word jy gemaal en deur die Here verwerk en dit is nie altyd so lekker nie. En jy het twee goeders ook genoem wat vir my regtig nou nogal uitgestaan het. Die eerste ene is jy het iemand aan die dood afgestaan wat na aan jou was. En ek dink oor die algemeen is dit, jy weet, dit is 'n trauma wat baie moeilik is vir baie mense, maar nog 'n ding wat jy genoem het is, jy het half in 'n depressie geval. En hoe het die Here jou deur daai gesit? Want al hierdie goedjies het tog 'n impak op jou identiteit, wat 'n mens half op 'n punt kom wat jy voel, Here, maar ek weet nie meer wie is ek nie. Ek moet 'n ma wees, ek moet 'n vrou wees, ek moet al hierdie goeders wees, maar hoe het jy gekom by jou identiteit en waar jy kon opstaan en sê, Here, ek voel hierdie vuur en ek gaan gehoorsaam wees. En die dag toe jy by daai unieke punt gekom het, hoe het die Here aan jou geopenbaar of hoe was jou visie vir jou gegee om Komyn en Komyntjie te begin? Okay, dis net my interessant dat jy nou spesifiek praat oor die dood en want dit is waar alles eintlik vir my begin het, waar ek na dit het ek besluit om te draai na die Here toe. So ek was genooi na 'n selgroep toe in Kempton Park daar in Suid-Afrika en dit is waar alles vir my begin het en ek het toe nou begin in die bediening ingaan. Ek het na uitreikings toe gegaan, ons het by skole bedien, hospitale, genesings bediening. Jy weet, ek het betrokke geraak by dit en deur dit het ek gesien hoe die Here werk en wonderwerke wat gebeur en dit het my regtig so net daai honger gegee vir die Here van there's something more. Jy weet, daar's iets anders as al hierdie dinge in die wêreld waarna ek vasgevang is en dis waar my honger vir die Here begin het en waar ek my pad begin stap het en in 2017 het ek elke Saterdag, letterlik elke Saterdag vir 'n jaar lank van Rustenburg af Kempton Park toe gery vir Bybelstudie. En dit is waar die Here so diep met my begin werk het en my begin mold het en verander het, weer die ou mens af en die nuwe mens aan. En so ja, dit is waar my
ek was nog altyd 'n Christen. Jy weet, ek sê dis maklik om te sê jy's 'n Christen, maar het jy 'n werklike verhouding met die Here? Dien jy die Here of sê jy net jy's 'n Christen? So ja, ek het groot geword as 'n Christen. Ons het kerk toe gegaan en jy weet al daai dinge, maar ek het nooit werklike verhouding met die Here gehad nie. Ek het nooit die Here geken nie. Ek het nooit die Heilige Gees ervaar nie en ja, so ek kan sê in 2017 is dit waar my journey toe nou begin het na die dood waardeur ek gegaan het. En ja, en dan 'n ander ding met jou identiteit. So dit is nou interessant want gister se Bybelstudie wat jy het ook gevra oor die Bybelstudie waaroor ek nou nog nie gepraat het nie. Ek sal nou daaroor praat hoe die Here dit op my hart gelê het. Maar gister se Bybelstudie het juis gegaan. Ons is in ons 4-week reeks van gebrokenheid na herstel en gister het gegaan oor jou identiteit. En so ons het 'n wêreldse identiteit en dan het ons 'n identiteit in Christus. En ja, ek was vol stickers geplak met die wêreldse identiteit. Jy weet, dinge wat mense jou noem, plakkers wat hulle op jou plak, wat hulle sê wie jy is en wat jy is. En ja, so het ek net toe nou begin my identiteit in God ontdek en wat God sê ek is en wie God sê ek is en nie die wêreld nie, jy weet. En ja, dit is alles is volgens skrif en die woord is die weg en die waarheid. Jy kan nie verby dit kom nie. So as God sê jy is genoeg, dan is jy genoeg. As God sê jy is geliefd, dan is jy geliefd. As God sê jy is vergewe, dan is jy vergewe. En so begin 'n mens aanvaar maar dit is my identiteit in Christus. Dis actually wie ek is as vrou en nie wat die wêreld my uitmaak om te wees en om in daai gat te sit nie. Jy weet, dis asof mense in die lig begin sien as jy begin aanvaar jou identiteit in Christus. En ja, om by die Bybelstudie uit te kom. Ons bly in Brisbane, Australië, vir die wat nie weet nie. Brisbane is massief, so die woonbuurte is tot en met 'n uur plus uitmekaar uit. So dis baie groot. So toe het ek nou dit op my hart gehad om 'n Bybelstudie by die huis te begin. En dit was moeilik want hoe kry jy nou die vroue bymekaar? Jy weet, een aand in die week of so as iemand so ver moet ry. En dis waar die Here dit op my hart begin plaas het en gesê, maar wat van 'n aanlyn platform, jy weet, waar almal net kan inskakel en dit is hoe dit toe nou opgekom het die Zoom sessies, die Bybelstudie elke donderdag en dit was nogals vir my 'n ding gewees om die tyd te kies dat dit almal oor die wêreld kan pas, jy weet. So ja, dit is 1:00 in die middag by my en dan is ek net klaar voordat ek die kinders moet kry by die skool en in die oggend is dit 5:00 die oggend in Suid-Afrika op donderdag en dan 4:00 die middag Nieu-Seeland en so gaan dit aan. Daar's vrouens wat reg oor die wêreld inskakel. Ek het hierdie jaar 2026 middel Januarie begin met dit. Met ons eerste Bybelstudie was ons 9 vrouens gewees en gister was ons amper 80 vrouens gewees wat ingeskakel was. Prys die Here. Dit groei, jy weet, en dan weet 'n mens jy is in die Here se wil. En dit is van vandag. Ja, ek sê altyd 'n mens moet wag dat God jou anoint, dat hy jou salf vir iets en dat hy jou stuur. Jy kan dit nie as jy dit uit jou eie uit gaan doen, gaan dit val. Dit sal nie 'n sukses wees nie. En omdat dit so 'n sukses is, weet ek, dit is van die Here af. Jy weet, dit is absoluut gelei deur die Heilige Gees en niks uit myself uit nie. So ja, dit is my Bybelstudie storie journey. Dit is absoluut wonderlik en dit is so wonderlik om te sien hoe die Here werk en hoe hy dinge bymekaar kom. Een van die goedjies wat ek ook, jy weet, as die kompasvrou wat vir my nogal uitstaan is, ons is vrouens en as ek my getuienis deel, dan sê ek altyd vir almal, weet jy wat, ek dink die seerste wat ek in my lewe nog gekry het, is deur vrouens. Kyk, want vrouens kan ook nie altyd baie mooi wees nie. Hulle is mooi, maar hulle is nie so mooi binne nie. En dit is deel gewees van 'n trauma wat ek moes deurgaan. En een ding wat jy nie bewus is van, wat ek nou nie met jou gedeel het nie, maar wat op my videoetjie wat hierdie week uitkom van my gaan uitkom is ietsie wat ek nogal waar die Here vir my 'n visie gegee het so 2 jaar terug, waar ek het gesien ek staan op van my knie af as 'n warrior, maar dit het nie gegaan oor my nie, dit het gegaan oor die vrouens wat die Here laat opstaan. Jy weet, soos hulle praat van as lionesses as hulle loop, hulle praat van 'n Maya. So dit is 'n line of lionesses wat saam vorentoe beweeg. So dis ook nie dat die een voor die ander een is nie, dis letterlik vrouens wat langs mekaar staan
en opstaan en begin beweeg met hierdie absolute amazing beweging en wat baie mense nie van bewus is nie. 'n Lioness staan op vir 3 goeders. Dit is vir haar koning wat nou in die lion taal haar eintlik haar man is, maar jy weet ek sien dit as jy staan op vir God jou koning, you're rising for him, you're rising next to your husband, en dan vir, jy weet, beskerming vir die kleintjies en dan ook as hulle moet gaan hand. En dit het so 'n impak gemaak by my en as ek kyk oor die laaste jaar, is daar soveel unieke mense wat die Here op my pad sit en die oomblik toe die Here, toe ek en jy daai koneksie maak, toe ek soos Here, hierdie is een van daai vroue. It's one of those lion women that needs to rise and walk forward. En ek kry hoendervleis as ek dit sê, Alicia, en ek wil werklik, ek bid die Here se guns oor jou en ek bid die Here se liefde en se wysheid oor jou en die realiteit is in sulke omstandighede is as die Here jou so uitlig, is daar baie keer mense wat manipuleer en wat jaloers is en wat nie altyd 'n mens gun om te groei nie. En ek bid werklik, ek pleit die bloed van die Here oor jou, dat die Here jou sal beskerm teen sulke goedjies, en dat die Here jou absolute onderskeiding en wysheid sal gee, dat jy altyd sy liefde in die vroue ervaar, wat hy in jou pad, of langs jou moet laat loop, of deel moet maak van jou journey, dat jy altyd daai absolute sekerheid sal hê van dit. En ja, dit is vir my wonderlik om te sien, die impak wat jy maak vir die Here, en hoe jy dit so boldly doen, en net vir die Here staan. Jy kan net gaan van krag tot krag vir die Here van hier af. As daar ietsie is wat jy vir 'n vrou daar buite wil sê vandag, vir haar om te floreer in haar noord, as jy vir haar 1 of 2 punte kan gee van bemoediging, wat sal jy vir haar sê? Baie dankie vir die mooi wense in die eerste plek, Mariet. So, ek sal sê moet nooit ophou nie. Moet nooit ophou om God se koninkryk te soek nie. Afgesien van die mense rondom jou, hoe hulle jou dryf en waartoe hulle jou dryf, moet nooit ophou nie en om Ja. om die Here aan te neem as jou redder is een ding, maar om die pad te stap saam met Jesus is nie maklik nie. Want dit maak seer, dis ongemaklik want hy snoei jou. Jy weet, hy snoei al die takke af wat daar nie moet wees nie. Al die wêreld se takke snoei hy af wat nie daar moet wees nie. So jy moet volhard in jou geloof tot die einde toe. En ek sê altyd vir vrouens dat dit is nie 'n instant fix soos wat hulle sê nie. Dit is nie jy is nou vandag die ou mens en môre die nuwe mens nie. Dit is ek sê nie dit is onmoontlik vir God om so iets te doen, weet om iemand instant heeltemal totaal en al te verander nie. Dit is nie onmoontlik by God nie, maar dit is 'n proses. Dit is 'n proses om van jou ou natuur af weg te stap, om jou aardse dinge agter die wêreldse dinge waarmee jy besig gehou het vir so lank te los en die nuus aan te neem. So moenie as dinge moeilik raak opgee nie. Hou net aan, druk net deur, jy sal die vrugte pluk op die einde van die dag. En as die Here vir my letterlik 'n nuwe hart, nuwe gedagtes, nuwe maniere van praat, hoe sal ek sê, my kinders het 'n nuwe ma. Groei, dit groei verskriklik. Ja, dit is net, jy weet dit is Ja. net as die Here dit vir my kon doen, kan hy dit vir enige vrou doen. So moenie moed verloor nie, hou net aan en onthou, sodra jy daai keuse maak om vir die Here te begin lewe en hy jou begin snoei, dan verloor jy vriendinne, familie, kollegas, want jy pas nie meer in hulle wêreldse boksie in nie. Jy wil nie meer doen wat hulle doen nie. Al die wêreldse dinge wat sonde is in die Here se oë nie. Jy wil nie meer deel wees van dit nie. Jy voel half vuil as jy betrokke is met dit in die gees. Jy voel vuil want jy is besig om 'n nuwe mens te word. So jy gaan baie mense wat jy gedink het lief is vir jou, wat jy gedink het gee om vir jou, jy gaan hulle verloor. Want jy pas nie meer in hulle boksie in nie en dit is oukei. Dit is oukei want die reward wat jy kry van die Here af is soveel groter as daai mense wat jy verloor. So Amen. byt net vas en volhard in jou geloof tot die einde toe. Dit is God se wil. Jessie, dis wonderlik. En om jou identiteit in die Here te vind. Dit is die groot ding. Pluk daai labels van die wêreld af wat sê jy is 'n slegte vrou of jy is niks werd nie of al daai labels, ruk dit af en trek die identiteit van God aan wat hy vir jou sê jy is genoeg, jy's geliefd, jy's vergewe. Al daai dinge, trek dit aan
en loop in boldness daarmee. Ja, dit is my boodskap aan elke vrou daar Beautiful. buite. Sjoe, baie dankie. Ek hoop elke vrou vat dit wat jy vandag gesê het en ek moet vir jou sê, die oomblik, dit is eintlik een van die laaste vrae wat ek jou wou vra is, het jy ooit in 'n wêreldse boksie gepas toe jy hierdie journey begin? Want dit is een van die goeders wat ek dink baie mense wat in die bediening vir die Here in beweeg en selfs enige kind van die Here, enige ware kind van die Here wat 'n verhouding het met hom, kom op daai punt waar jy net sê, maar ek voel of ek nooit inpas nie. Ek voel altyd of ek die odd one out is. Here, is die probleem by my? Here, doen ek iets verkeerd? Wys my. En dit wat jy nou gesê het is my so bevestiging en dit is iets wat ek saam met jou eintlik in gebed wil staan vandag vir elke vrou en vir die Here vra dat elke vrou wat op buite is wat voel sy pas nie in nie, sy pas nie in hierdie boksie nie, sy weet nie waar sy moet wees nie. Weet jy wat, as jy nie weet of jy daar moet wees nie, moet jy nie daar wees nie. Dis nie waar die Here jou wil hê nie. Hou op om jouself in 'n boksie te plaas want ons het 'n God wat kan doen ver bo enige boksie. Moenie jouself in daai boksie probeer sit nie, want jy was nie gemaak om in daai boksie te pas nie. Die visie wat die Here vir jou het, is heeltemal te groot vir enige boksie. So dit is besonder mooi. En ja, ek bid dat die Here werklik vroue sal roep van alle kante af om hierdie video te sien en te kyk en te share, dat hulle werklik hierdie saadjie sal vat vandag en sal begin groei vir die Here. Nog 'n ding wat jy ook gesê het, wat ek ook vandag wil sê, is reg in die begin is jy het gesê, daar's so groot verskil tussen om te sê jy's 'n Christen en of jy's 'n kind van die Here. Want weet jy wat, as jy nie 'n verhouding het met die Here nie, kan jy nie verwag dat die Here by jou gaan wees nie, dat die Here vir jou paai gelyk maak nie. Ek sê altyd, ek kan nie bekostig om sonder die Here se hand van guns en liefde oor my te hê nie. Ek kan nie bekostig as 'n ma, as 'n vrou, dat die Here daai hand van beskerming van ons af wegvat nie. En dit is my so uniek om te hoor hoe die Here vrouens eintlik in een stemming het met hierdie tipe van goeders. En ek bid regtig vir alles wat mooi is vir jou. Alicia, mag jy nie net as 'n ma nie net as 'n vrou nie, maar absoluut as 'n kompasvrou met kompasvrou koning karakter, 'n kompas wees vir ander vrouens. En mag jy 'n besonderse week hê. Baie dankie Mariette, ek waardeer jou.